Goeiedag en welkom. Vandag wil ek saam met jou praat oor red jou sinkende droom. Nou dit is wat jy moet doen wanneer dit lyk of jou droom besig is om te sink of dit lyk of jou droom sy laaste asem uitblaas, moet jy daai droom voed met inspirasie om aan die lewe te bly. Jy het die droom gekies vir jou lewe, so jy moet dit uitleef. Dis jou verantwoordelikheid om daardie droom te voed en te bou tot dit volle vorm aanneem in jou lewe in. So moenie ingee nie en moenie opgee nie. Bou nog steeds voort op dit wat jy in glo, wat jy vir jou droom wil hê en leef dit uit. Jy gaan nie spyt wees op die ou end van die dag wanneer jou droom totaal en al vorm aanneem in jou lewe nie. So jy sal sien dat dinge vir jou sal beginne gebeur. Jy sal sien dat deure vir jou oop sal gaan, want jy het 'n spesiale talent en gawe binne in jou wat daardie droom van jou woema gee en die kans gee om vorentoe te beweeg. So moenie opgee nie. Hou nog steeds vas in dit wat jy glo, in daai droom in, en dit sal in realiteit omskep word.